Meerwoudtuin het 15 Liechtenstein hartbeesterryker geword. Die Suid-Afrikaanse Dierstichting en 'n wildboer uit die Kimberley-omgewing, Dr. Johan Kriek, het die diere aan die parkeraad geskenk. Die Natuurstichting het die hartbeeste teen R20.000 stuk van Dr. Kriek gekoop en hy self het 5 aan die parkeraad geskenk. Daar is tans 23 hartbeeste in die Kruierwoudtuin te sien. Die hartbeeste wat deur Dr. Johan Kriek gevang is, is per vliegtuig vanuit Malawi gebring. En na 'n lang wag op die vliegveld hier by Punda Maria, is die diere op 2 vragmotors gelaai om in hulle nuwe gebiede hervestig te word. 6 hartbeeste gaan in 'n spesiale kamp naby Pretoria se kop in die suide van die Wildtuin geplaas word, terwyl die oorblywende 9 laat gistermiddag in 'n groot kamp naby Punda Maria losgelaat is. Hoewel die diere vir die lang vlug tussen Lilongwe en Punda Maria verdoof is, het hulle dadelik begin bene rek en het gesond vertoon. Die Liechtensteinse hartbeeste, of beter bekend as mofhartbeeste, is die enigste bokssoort wat sedert die begin van die eeu in Suid-Afrika uitgesterf het. Navorsing het bewys dat die diere vroeër jare agter die Soutpansberg en ook in die Laagveld tot in Noord-Natal voorgekom het. Verlede jaar het die Nasionale Parkeraad 'n aantal van die mofhartbeeste in Malawi gaan vang om in die Wildtuin te hervestig, maar groot verliese is gely en net 'n handjievol van die diere is hier in die noorde van die Wildtuin hervestig. Intussen heers daar groot belangstelling onder wildboere oor die aankoop van 'n aantal mofhartbeeste op 'n veiling die 12de Januarie aanstaande jaar hier op Pietersburg. 30 van die diere word op die oomblik hier in 'n kwarantainestasie aangehou en gaan saam met 'n aantal bastergemsbokke en swart-witpense te koop aangebied word. Dit sal die eerste keer in Suid-Afrika wees dat mofhartbeeste op 'n veiling te koop aangebied sal word en hoë pryse vir die bokke word verwag. Bastergemsbokke is reeds in Suid-Afrika vir R24.000 stuk verkoop, terwyl swart-witpense vir tot R6.000 stuk verkoop word. The Liechtenstein antelope, which was imported from Malawi last month, are making good progress in the quarantine camps outside Pietersburg. Although the rainy weather experienced recently has led to some deaths among the animals, the remaining 17 are in a good condition. Veterinary surgeons have taken a final blood sample to check for contagious diseases from the antelope. The samples were sent to Ondersport for analysis. Dr. Johan Kriek, owner of the antelope, took the samples. The buck were tranquilized one by one and the samples taken. An antidote injected into the ear helped revive the animals. The 17 Liechtenstein antelope will go on auction next month. The antelope, together with some sable antelope and roan antelope, were caught in the Kasangu Game Reserve in Malawi. The only other Liechtenstein antelope found in South Africa are in the Kruger National Park. Net meer as 20 skaars swart-witpense en bastergensbokke is vandag op 'n veiling op Pietersburg in Noord-Transvaal vir bykans 250 000 rand verkoop. Die swart-witpense en bastergensbokke, asook 12 Liechtensteinse hartbeeste wat uit Malawi afkomstig is, is in die Jack Botesaal op die dorp opgeveil. Ten spyte van die groot aantal mense wat die veiling bygewoon het, het veral die bastergensbokke en Liechtensteinse hartbeeste swak pryse behaal en is die hartbeeste nie verkoop nie. Die drie boksoorte wat al drie op die lys vir bedreigde spesies verskyn, is verlede jaar deur 'n Kimberleyse wildboer, Dr. Johan Kriek, in die Kasungu Wildtuin in Malawi gevang. Dit is die eerste Liechtensteinse hartbeeste wat op 'n veiling in Suid-Afrika te koop aangebied is, en Dr. Kriek het 'n aanbod van R12.500 stuk vir die bokke van die hand gewys. Die hoogste prys wat kopers bereid was om vir bastergemsbokke te betaal, was R14.500 stuk, wat bykans R10.000 minder is as die rekordprys van R24.000 vir die bokke. Die 8 swart-witpense wat verkoop is, het egter vir 'n ligpunt gesorg en 'n nuwe rekordprys van R7.000 stuk is vir die diere betaal. 4 van die stadige bokke gaan op 'n wildplaas van die De Beers Consolidated Mines naby Kimberley hervestig word. Die Transvaalse Afdeling Natuurbewaring het voor die veiling inligtingsbrosjures wat omvattende inligting aangaande habitatsvoorkeure en bestuur van die drie boksoorte aan boere uitgedeel.